Baie welkom terug. Ons lees uit Johannes 11 vers 54 tot 57. Daarom het Jesus nie meer openlik onder die Jode rondgegaan nie, maar daarvandaan vertrek na die streek naby die woestyn, na 'n dorp met die naam Efraim. En daar het hy saam met sy disippels vertoef. Die Joodse Pasga was naby en baie mense het vir die Pasga van die platte land na Jerusalem opgegaan om hulself te reinig. Hulle was op die uitkyk vir Jesus en waar hulle op die tempelterrein gestaan het, het hulle vir mekaar gesê: Wat dink julle dat hy glad nie na die feesal kom nie? Die leierpriesters en die fariseërs het reeds opdrag gegee dat as enigiemand weet waar Jesus is, hy dit moet rapporteer sodat hulle hom kon arresteer. As gevolg van al die tekens wat Jesus gedoen het en veral die opwekking van Lazarus uit die dood, daarom moes Jesus hom uit die publieke oog onttrek en hy moes na die streek na die woestyn vertrek saam so met sy disippels sodat hy vanuit hierdie vyhandige opset kon uitkom. Jy wil kan ook onthou dat dit Caiaphas se blikplan was om Jesus as die sondebok te laat te laat betaal te laat sterf sodat die Sanhedrin se posisie en sy gesag behoue kan bly. Die Sanhedrin wil nie graag in die Romeinse Romeinse slegte boekies kom nie. So hulle wil ontslaa raak van Jesus want Jesus se tekens en Jesus se woorde trek baie aandag. Hy veroorsaak baie oproer onder die volk en hulle is bang dat dit die Romeine sou aandag gaan trek en dat dit die Romeine gaan kwaad maak vir die Jode of alternatiefelik is hulle bang dat Jesus 'n groot rebellie gaan ontketen teen die Romeine. Nou is dit nogal ironies dat Jesus moet onttrek en hy moet gaan na die woestyn nie as gevolg van die Romeine nie, maar as gevolg van sy eie volksenoot as gevolg van die Jode. En daarom gaan hy na Efraim. Nou lees ons hier dat hy daar in Efraim saam met sy disippels vertoef het en nou wonder jy dalk waar is Judas Iscariot. As jy al voorheen die storie van Jesus gelees het, dan weet jy Judas Iscariot is die een wat Jesus uiteindelik verraai het. Waar is hy in hierdie tye? As ons die parallelle gedeelte lees in Lukas 22, dan sien ons dat die Satan in hierdie tyd in Judas Iscariot ingevaar het. So wanneer presies dit gebeur het en wanneer Judas se gesprekke met die Sanhedrin plaasgevind het, weet ons nie as ons hier lees in Johannes nie. Maar ons weet dit moes in hierdie tye min of meer gebeur het. So was Judas Iskariot saam met Jesus en die disippels in die woestyn? Was hy dalk net by tye daar? Ons is onseker. Wat ons wel vanuit Lukas 22 aflei, is dat hy met die leierpriesters en die fariseërs hier in hierdie tye gesprekke gevoer het en alreeds met sy verraaderlike planne begin het om Jesus te arresteer en uiteindelik Jesus dood te maak. In vers 55 lees ons dan van die derde Pasga dan die boek Johannes waar Jesus by betrokke is. So as ons dan nou die som doen en ons gaan kyk na al die Pasgafeeste waarby Jesus betrokke is en ons tel die jare tussenin, dan kan ons aflei dat Jesus se publieke bediening, sy publieke optrede was ongeveer 'n tydperk van 2 jaar. So dit het maar skaamle 2 jaar geneem om van vir Jesus om 'n uh, om 'n uh, stil ehm uh, 'n ja, uh, onbekende timmerman te wees. 2 jaar later is hy die mees gesogte rebel wat die Sanhedrin wil doodmaak. Dit is maar 2 jaar as gevolg van Jesus se verkondiging van die koninkryk van God, as hy vol van sy verkondiging van die waarheid dat hy die lam van God is wat na die wêreld gestuur is om geslag te word vir ons sondes. So hierdie Woorde in vers 55 is eintlik nogal profeties van aard. Ons weet mos die Pasgafees, soos daai fees waar die Israeliete 'n lam geslag het om vooruit te kyk na die lam van God wat na die wêreld gestuur sal word vir ons sondes. So as hier staan die Joodse Pasga is naby, dan kan 'n mens amper nie anders as om die profetiese sin daarin raak te lees nie. Die groot dag wat Jesus Christus, die lam van God, geslag gaan word, is regtig nou naby. Ons kan agterkom do die feihandigheid in die van die publiek toeneem van die Jode van die Sanhedrin en ons kom agter hierdie Jode se die, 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 die werklike bedoeling van die Jode se Pasga van die Jode se fees is nou naby die einde van Jesus se lewe op aarde is naby sy uur is naby so tydens hierdie fees van die pasga het was dit gebruiklik vir die mense om van oral oor te kom en dat hulle na Jerusalem gegaan om hulle self te reinig ons lees in numeriese 6 dat daar verskeie dinge was wat jou seremonieel onrein gemaak het. Byvoorbeeld as jy in 'n lijk gevat het, dan moet jy voordat jy die Pasgafees vier, dan kom jy na Jerusalem en dan gaan jy na een van die baddens, reinigingsbaddens wat daar is, om jouself te reinig. Een van hierdie baddens het ons het al gelees van so een in in die boek Johannes, die bad van Betzata. So dit was dan die gebruik dat jy so 'n week van tevore na Jerusalem gaan jouself reinig in een van hierdie baddens en dan as jy ook seremonieel rein verklaar om die feeste kan vier. En dit tyd is tydens hierdie geleenthede wat die mense dan eintlik staan en gis en skinder uh en en spekuleer, jy weet op die tempelterrein en hulle wonder, wat dink jy gaan Jesus, gaan Jesus kom? Gan hy nie kom nie. En hulle wonder en hulle gis en praat hieroor want daar's 'n bevel van die Sanhedrin dat as jy Jesus Christus sien, dan moet jy hom rapporteer sodat hulle hom kan arresteer. So Jesus is 'n baie gesogte rebel op hierdie stadium rebel wat die Sanhedrin die Sanhedrin soek sy lewe hulle wil eindemaak aan hom. Hulle wil hom doodmaak, hulle wil hom arresteer. So as jy hom sien, rapporteer hom. So dit wys vir ons hoe Jesus Christus in 'n tydperk van 2 jaar deur sy eie volk verstoot is deur die destydse godsdienstige instansie, die kan ons dit noem, die destydse kerk, hoewel dit nie die ware kerk was nie. Dit was dit was 'n kerk wat afgedwaal het want hulle het nie die ware Christus erken nie maar die deste tyd se godsdienstige instansie het Jesus Christus so tot so mate uitgestoot dat hy moes onttrek dat hy na die woestyn moes gaan en hulle was daarop uit om hom te arresteer om hom dood te maak. Ja ons kan self sien in hierdie hele gebeurtenis hoe die mense Jesus verwerp maar dit is steeds deel is van God se plan. Dit moes so gebeur. Die Joodse Pasga was naby die Pasgafees was inderdaad naby. Alles deel van God se tydsberekening. Johannes 1 het alreeds vir ons gewaarsku en vir ons gesê hy het na die wêreld gekom na sy eie mense, maar sy eie mense het hom verwerp. Gaan lees weer 'n bietjie Johannes 1 en dan sal jy verstaan wat hier besig is om te gebeur. Onse Vader wat in die hemel is, wil U gee dat hierdie woorde wat ons hier lees werklik vir ons sal leef en dat ons dit sal lees as historiese werklikheid en feite, dat ons kan sien hoe U seun Jesus Christus se lewe op aarde hoe dit alles plaasgevind het, hoe dit alles verwikkel het en hoe u dit alles laat ontplooi het en laat gebeur het sodat dit op die eind van die dag sou uitloop op die groot fees, die groot lam van die groot fees van die lam van God wat dit eintlik vir ons sondes geslag is. Amen.